Goeiemôre. Tussenin die verwagting en die uiteindelike ervaring lê daar 'n klomp goeters. Dit kan of opeindig in teleurstelling of dit kan uitdraai as 'n tevredenheid. Maar hoe dit ook al sy, dit is die plek waar ek en jy eintlik toegang het tot iets wat ons bemagtig. En dit is keuse. Maar wanneer ons teleurgesteld word, dan is dit so dat ons eintlik ons hart verhard. En ons kan krities raak en baie veroordelend. En in die proses kan ons mense regtig seermaak. Ons kan verwydering skep tussen ons en ander mense. Ons draai na sekere gedragspatrone soos om ons te verdedig wat negatief is. Dit is eintlik goed wat onsself seermaak en ook ander mense. En die Here wil deel word van hierdie proses sodat hy jou kan help om beter keuses te maak, om te kies om genade te betoon soos wat hy sal, om iemand eerder te aanvaar as te verwerp, om iemand eerder te vergewe en 'n tweede kans te gee. Want sien, tussen die verwagting en die uiteindelike ervaring is daar 'n gevaar dat ons osself sal verloor. En dit is nie wat die Here vir my en jou wil hê nie. Hy vra dat ons hom sal innooi sodat ons deur sy oë sal kyk na die situasie en 'n beter besluit sal neem. Maar die waarheid is, alles wat met my en jou gebeur, is nie goed nie. Maar wanneer ons die Here deel maak van die proses, dan kan hy alles ten goede vir ons meewerk en ons help om, al is dit vir ons moeilik, nog steeds hoop te skep en te weet, tussen al hierdie dinge van die lewe, is dit hy wat vir my en jou intree. Kom ons bid. Here, baie dankie dat u die God van liefde is, wat tussenin ons verwagting en ervaring wil intree om ons 'n goeie toekoms te gee, ten spyte van alles wat met ons gebeur. In Jesus se naam. Amen.